Goeiemorgen. Voel jy dalk sorgmoedig vandag? So asof jy net nie meer kan nie of jy nou aan die einde van die pad gekom het? Dalk voel jy soos Heman die Esrachiet wat Psalm 88 geskryf. As mens hierdie Psalm deurlees, voel jy sommer ook swaarmoedig. Mens kan agterkom dat hy regtig swaar kry. Jy weet nie presies hoekom nie, maar hy is totaal op moed verloor se vlakte. Hy voel of hy wil doodgaan, en hy is bang vir die dood. Dit voel hom of hy verlaat word deur sy bekendes, deur sy geliefdes. Hy is regtig moedeloos. Hy is depressief. Hoor die twyfel in sy gemoed, as hy vers 3 sê, laat my gebed toch nie te vergeefs wees nie. Hoor my geroep. Dit is opvallend dat die meeste psalms daarom hoopvol eindig. En baie van die psalms hoor ons hierdie noodkrete, maar het eindig daarom met hoop en met troos. Maar nie hier nie. Hoor vers 17 tot 19, waarmee die psalm afsluit. U toren rus op my, u tref my met skrik en vernietig my. Dit bedreig my heel dag soos vloedwater, het sak op my toe van alle kante af. U laat my vriende en my bure ver van my afstaan. Die duisternis van die dood is my geselskap. Wanhopig, troosteloos. Dit word gereken as seker die mees troostelose psalm in die Bybel. Maar weet jy, as ons fyn kyk, sien ons hier in vers 2 iets baie belangrik waaraan ons moet vashou. Daar staan, Here my God, wat my altyd help, ek roep elke dag om hulp, elke nag bid ek tot u. Hoor jy? Here my God, wat my altyd help. Hierin lê die troos, al beleef ons dit dalk nie nou so nie. God help altyd. Hy het in die verlede, hy sal in die toekoms, en nou in die hede is dit ook 'n werklikheid. My belewenis verander nie die werklikheid van God se beloftes nie. Hy beloof, hy sal my nie verlaat nie, hy sal vergewe, hy sal red, hy sal nuwe lewe gee, en in en deur ons Here Jesus weet ons, en glo ons, het hy dit werklikheid gemaak. Ja, soms tref die stikkendheid van die wêreld my. Soms is dit my eie sonde en hardkoppigheid wat my swaar kry veroorsaak. En dan voel ek, soos Heman in hierdie psalm, totaal troosteloos, moedeloos. Maar hou vas aan die ewige belofte van ons Here Jesus Christus. Paulus sê so mooi in Romeine 8, niks sal ons skei van die liefde van Christus nie. Al voel dit dalk nou so, al is ek totaal moedeloos en uitgeput, niks sal my skei van sy liefde nie, daarvoor het hy gesorg. En daarom, hou aan bid, hou aan vra, hou aan soek, hou aan smeek in jou gebede. En jy sal in jou swaar kry, op die regte tyd, die antwoord van God ontvang. En onthou, die Here sal dit so werk, dat alles, juis ook jou swaar kry, vir jou ten goede meewerk. So staan dit so mooi, ook in Romeine 8. Want in ons Here Jesus Christus, is hy, soos iemand sê hier in hierdie psalm, ons God, wat ons altyd help en red. Dankie Here, dat hy ons altyd help en red. Ja, ook baie keer voel ons so moedeloos en troosteloos, en of ons aan die einde van die pad gekom het. Maak ons oë oop, leer ons om te soek en te vra en te bid, dat ons weer hierdie heerlike waarheid kan ontdek. In en deur ons Here Jesus is ons by u veilig. In en deur ons Here Jesus red en help u, want u het dit nog altyd gedoen en u sal dit altyd in die toekoms doen. En ook vandag is dit ons werklikheid, is dit die sekerheid waarin ons kan vashou. Gee ons nuwe moed, gee ons nuwe krag. Wees in besonder met elkeen wat vandag hiermee worstel. Maak ons oë oop. Gee ons nuwe lig in ons gemoed. Nuwe troos, nuwe hoop, nuwe vooruitsig in en deur ons Here Jesus Christus. Bid ons dit. Amen. Seënwense vir jou dag verder.